Ag goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms hoop. En ons is hierdie week by les 11 vir 3 tot 9 Desember. En ons onderwerp vir les 11 vir hierdie week is eindtyd misleiding. Ons geheteks hierdie week vind ons in 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 en dit lees soos volg en geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 ek lees weer en geen wonder nie want die satan self verander hom in 'n engel van die lig Dit is dus niks spesonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie maar hulle einde sal wees volgens hulle werke 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15 Kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om hierdie lesie saam te bespreek vir hierdie nuwe dag Heer en die geleentheid om te leer sodat ons ook kan oordra aan ander Maar ons bid Heer asseblief dat U ons sal beskerm hier teen die dwaal leer en mag u woord vir ons tydelik wees. Ons bid dit asb. in Jesus se naam. Amen. Hi, goeiemôre en baie welkom by die bespreking vir vandag se les. Ons is by Sondag 4 Desember en die opskrif is Mystisisme. Nou mystisisme is een van die duiwelse groot laaste dag misleidings leuns. En mystisisme uh, bevat 'n verskeidenheid gedagtes. Maar wat dit basies is, is 'n wording tussen in die individu en die goddelike. Met ander woorde, dit probeer om van die mens 'n god te maak of 'n Christus te maak. Hulle ervaar dan geestelike ondervindings gedurende hierdie ehm um, aanbiddingstydperke in 'n waal in verrukking of 'n droomtoestand soos asof hulle in 'n beswyming is. En ehm um, ongelukkig ehm um, is daar baie christelike kerke vandag wat hierdie aanbiddingsstelsel hulle eie gemaak het, daardeur gekenmerk word. En meerderheid van hierdie sal die autoriteit van die geskrewe woord van God vervang met hulle eie subjektiewe ondervindings. Ehm um, hierdie soort subjektiewe godsdiens verskaf nie beskerming teen enige misleiding nie. En dit veral wanneer dit by die eindtyd gebeure kom. Nou die les vra ons om kyk na Matteus 7 vers 21 tot 27 en dan vra dit hyself so met verwysing na Jesus se woorde, wat beteken dit om ons geestelike huis op die rots te bou en om dit op die sand te bou? Nou Matteus 7 vanaf vers 21 tot vers 27 lees ons volg. Nie elkeen wat vir my sê Here Here sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is baie sal aan daardie dag vir my sê Here Here het ons in u naam geprofeteer en in u naam duis uitgedrywe en in u naam baie kragtige doen nie en dan sal ek aan hulle sê ek het julle nooit geken nie gaan weg van my julle wat die ongeregtige werk elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen Hoe sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het en die reën het geval en die waterstroom het gekom en die wind het gewaaie en teen hierdie huis aangestorm en dit het nie geval nie want sy fondament was op die rots en elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie sal vergelyk word met 'n dwaasemaan wat sy huis op die sand gebou het en die reën het geval en die waterstroom het gekom en die winde het gewaaie en teen daardie huis aangestorm eerder dit geval en sy val was groot. Nou wat bedoel Jesus hiers hi so om op die rots te bou of om op die sand te bou. Nou daar is 'n baie sterk neiging in die Christelike kerke vandag om die toepaslikheid van die Bybel in twyfel te trek. Baie sê ag die Bybel is 'n ouderwetse godsdiensvorm. Eh uh, dit is nie dinge waarna ons na hoef te luister in vandag se lewe nie in dan voor die leringe van Christus verwerp. En daar word gesê jy hoef net in Jesus te glo en die persoon van Jesus vervang dan die leerstellings van Jesus. Byvoorbeeld hulle sal sê dat sommige Bybelverhale nie waar kan wees nie want dit is dinge wat Jesus tog nooit sou toegelaat het nie of althans so voel hulle. En sodoende word persoonlike gevoelens en smaak dan die maatstaf om die skrif te interpreteer. Selfs in gedeeltes waar die Bybelse lering baie duidelik is, word dit verwerp. En dit is heel dikwels as dit gaan oor die gehoorsaamheid aan God. Soos wat Jesus gesê het, dis jy's hierdie gehoorsaamheid aan God wat beteken om jou huis op die rots te bou. Nou, hulle wat dink dat dit nie regtig saak maak in die leerstellings wat jy moet glo nie maar wat jy net in Jesus hoef te glo hulle bou op gevaarlike grond Onthou die Romeinse naf, vervolgers wat die tallose protestante vervolg het in die in die donker eeue waar daar miljoene van hulle doodgemaak is nou hierdie Romeinse vervolgers hulle het ook in Christus geglo net soos die wat Jesus genoem het in Matteus 7 vers 22 Baie sal in daardie dag vir my sê Here, Here, het ons in u naam geprofeteer en in u naam daai was uitgedrywe en in u naam baie kragtige doen nie. En Jesus gaan vir hulle sê ek het julle nooit geken nie. Ons lees in Ellen G. White se boek Die Groot Strijd bladsy 520 die volgende dit sê Die stelling dat dit nie eintlik saak maak wat 'n mens glo nie is een van Satans suksesvolste vorm van bedrog. Hy weet goed dat die waarheid aangeneem met liefde die siel van diegene wat dit aanneem heilig daarom is hy gedurig daarop uit om valse teorieë, fabels en ander evangelie in die plek daarvan te stel kom ons kyk na die vraag aan die einde van die dag hoe kan ons teen die menslike neiging veg om ons emosies en begeertes toe te laat om dinge te doen wat teen die woord van god is wel hierdie gaan oor die eie ek en die beste wat ons kan doen is om die eie ek oor te gee aan die Here om onsself voor die Here te verneder en daarom gaan ek afsluit vandag met hierdie pragtige gedeelte in Jakobus 4 vers 7 wat sê onderwerp julle dan aan God weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug kom ons bid Hem ons so vader baie baie dankie vir u woord wat so duidelik is dat om eevol te doen, om u gehoorsaam te wees, is soos 'n wyse man wat op die rots bou en om nie na u woorde te luister nie, nie na die lering van Jesus te luister nie, maar net na ons gevoel is iemand wat op sand bou. Help ons Here asbief dat ons op die ewige rots op Jesus sal bou, sy verlossing, sy leerstelling, sy evangelie en nie ons eie gedagtes of ons eie gevoelens nie jare help ons ook asseblief om dan 'n lig te wees aan ander daarbuite. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar sê dankie dat julle so ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.